Vandag is Vrydag 21 Mei. Baie welkom by vandagse luister meditasie. Ons staan vandag stil by Eksodus 15 vers 22 tot 26. By die bekende plek Mara, bitter waterplek. Ek nooi jou graag om in hierdie oomblik saam met my tot rust te kom, 'n kers aan te steek en 'n paar keer sommer net lekker diep asem te haal. Elke keer wat jy inasem, fokus doelbewus op die teenwoordigheid van God wat in jou tuis is. En soos wat jy jou asem uitblaas, gee dit wat vandag voorop by jou is, jou gedagtes en jou emosies, elkeen een vir een vir die Here. Maak nou jou hande oop op jou skoot, soos iemand wat gereed is om in hierdie oomblik van die Here iets te ontvang.
Ons lees die gedeelte in Exodus 15, so vers 22 tot 26, dat Moses het die Israëlieten laat wegtrek van die Rietsee af en hulle het na die Sir woestijn toegegaan. Hulle 3 dae lang in die woestijn ingetrek en daar het hulle geen water gekry nie. Toe hulle by Mara aankom, kon hulle water drink nie, omdat die water daar bitter was. En daarom het hulle die plek Mara genoem. Die agtergrond van die verhaal wat ons vandag saam gelees het, is dat na 400 jaar se verblyf in Egypte, geslag op geslag op geslag van slavernij, smeek en soebat, diep lyding en pyn, lei die Here sy volk uit die land. En dan lees ons, hy stel die paasfeest vir hulle in. Maar dan trek hulle met 'n ompad, die woestijnpad in die richting van die Rietsee. 'N dag laat hy 'n wolkolom voor hulle uitgaan en 's nagse 'n vuurkolom om vir hulle die pad te wys sodat hulle dag en nag kon trek. Op 'n baie wonderbaarlike wyse lei hy hulle deur die Rietsee terwyl hulle agtervolgers die Egiptiese leer almal verdrink. Maar die klank van Miriam se loflied het skaars verdof. Toe kom hulle by Mara. Mara met sy bitter water. Die volk is moeg en hulle is dors. Vir 3 dae lank trek hulle al in die woestyn in. Hier's water, maar dan kan hulle dit nie drink nie. Die Here stel sy volk hier op die proef. En dan lees ons in vers 26, hy het 'n vaste reël neergestel wat vir altyd sal geld. Hy sê vir die volk, luister goed na wat ek sê. Doen wat reg is in my oë. Gee gehoor aan my gebooie. En doen alles wat ek vir julle voorskryf. En hier doen hy dan die eerste wonderwerk, wat daar na dikwels in die Ou Testament waarvan ons lees sal voorkom. Hy gryp in, hy bewys homself as die God wat sal voorsien, hy gaan voor hulle uit, hy gee elke tree saam met hulle, dan maak hy die water soet, en hy bring hulle by Elim, met sy 12 fonteine en 70 palmbome, oorvloed, liefde, genade, voorsiening. Van Mara na Elim. Maar op hierdie pad los hy hulle nie. En sy opdrag aan hulle is, luister goed na wat ek sê. Doen wat reg is, gee gehoor aan my gebooie. Doen wat ek vir jou voorskryf. Ek weet nie waar jy jou tans in jou lewensreis bevind nie. Maar kan ek jou nooi om vandag saam met my te reflekteer oor wat hierdie opdrag van God destyds aan Israel in hierdie woestyn ervaring en spesifiek by Mara, wat hierdie opdrag aan hulle vir jou beteken. Luister goed na wat ek vir jou sê. Wat is dit wat jy tans hoor die Here vir jou sê? Wat beteken dit vir jou as die Here vir jou deur hierdie verhaal kom sê, bly doen wat reg is in my oë.
Luister na my gebooie. Doen wat ek vir jou voorskryf om te doen. Wat vermoed jy beteken dit prakties op hierdie stadium in jou lewe? Ons paaie is nie altyd gelyk paaie nie. Is nie altyd maklike paaie nie. Maar vanuit hierdie verhaal vermoed ek wil die Here vir ons die sekerheid kom gee dat hy altyd op ons pad saam met ons is. Dat hy ook op hierdie pad wat ek en jy nou stap by ons is. Hy dra ons by Mara verby en bring ons by Elim. Gebruik hierdie oomblik bloot om in stilte te rus en hierdie belofte van die Here te ontvang, dat hy elke tree van die pad saam met jou stap. Ontvang dit bloot in stilte. Mara, bitter waterplek, is dit waar ons nou moet bly? Is daar nie 'n ander manier hoe die Here ons deur die woestyn kan lei? Here, breek vir my 'n fontein oop, sodat soete water oor my loop. Haal my uit my woestynland uit, laat nuwe lewe uit my spruit. Dankie Here, ek loop nie die pad alleen. U vat my hand en wys my waarheen. Deur die woestyn moet ons elkeen gaan, maar ons volg die pad agter u aan. U het ook my bitter aan die kruis gedra. Al moes u waarom vir die Vader vra, maar die volle prys het u betaal en my uit my woestynland uitgehaal. Amen.